Lenord Lahane, vreselijk welkom hier so by ons vandag. Ons is baie opgewonde om jou hier by ons te hê en dankie dat jy ingestem het om bietjie met ons te vonkspan te kom gesels. Dis vir ons 'n eer om jou hier te hê. En ja, ek wil baie graag hê jy moet jouself net so bietjie aan ons kykers voorstel. Ja, Leen, baie dankie en baie sterkte met die vonk. Baie dankie. Ek voel al net so opgewonde so saam met julle. Ek is Lenord Lahane, ek is 'n 7de dan taekwondo afrigter. Ek het bietjie met die taekwondo rustig geraak en meer op die Israeli Krav Maga begin konsentreer. Ek se 5de dan daar in 'n konsekal bevorder geword het. Sien vir my doodsake nie. En ja, 2018 het ek grootmeesterstatus in taekwondo bereik. Hoorie Lenord, dit is ongelooflik en ek dink jy weet vandat ek en jou die eerste keer gesels het, jy weet mens klik net met mense en ek dink ek is so opgewonde om jou storie te deel met ons kykers want dit is nie alwaar by jy betrokke is nie. Ek meen jy is 'n motivational speaker, jy's 'n skrywer, jy het al boeke uitgebring. Ek dink vertel ons 'n bietjie meer jy weet spesifiek oor jou boeke. Ek dink jy het nou al 2 boeke geskryf. Dis reg lê. Yes. 19 en gewapen is vertaal uit 19 with a bullet. Wat Pike Sales Suid-Afrika internasionaal gedoen het. Die skrywer was Granger Korf wat uiteraard 'n vriend van my geword het. En 'n paar jaar gelede het ons ontmoet somme by 2013 en toe maak een van die vriende die voorstel dat ek sy boek 'n bietjie in Afrikaans moet vertaal. Ja. Die boek handel oor die grensoorlog. 'n Valskermsoldaat se rol wat 18-jarige konskrip was in die oorlog. En omdat ek die boek so baie geniet het, het ek besluit, luister, dit het 'n bietjie durf en dit het passie en baie Afrikaners wat nie Engels lees nie, kom ons kry hom in Afrikaans. Yes. Wat toe direk vertaal 19 en gewapen. Is dit ons boek wat jy hier het vandag of is dit die tweede boek wat jy geskryf het? Die tweede boek, Who Dares Lives, yes. Is my persoonlike trots en hy bestaan uit so 3 gedeeltes. Die eerste gedeelte is bietjie agtergrond oor my lewe en my opbring, swaar kry en daai tipe goed. Armoede en die tweede gedeelte handel oor urban self-defense. Hoe jy jou mind moet orienteer om jouself in hierdie moderne hedendaagse lewe teen kriminele en inbrekers en gewapende rowers te beskerm. So dit is eintlik maar half 'n boek wat enige iemand kan lees. Absoluut, hy's kontemporêr en soos van die lesers vir my gesê het, jy kan die boek in jou kar se paneelkassie sit. Ja. Jy kan die kreer wilting oopmaak. Ja. En dit bring ons by die derde gedeelte. Natural disasters, wilde diere wat jy kan raakloop. Ja. Sou jou kar of jou motor 'n breakdown hê. Yes. En jy moet om verlaat om die laaste 3 kilometers na jou kampeerplek of jy weet in die kreer na die wildskamp toe te loop. So jy kan nie in 'n gebrande motor, jy kan ook jou gesin daar laat nie. Yes. En jy kom met hierdie wilde diere in aanraking. Broer, dit is ongelooflik. En sê vir my terwyl ons nou op daai topic is, watse wilde diere het jy nou al in jou lewe teëgekom wat jy dalk van jou eie raad moes gebruik, jy weet, om volg om om uit die situasie te kom. Absoluut. Ek het in 2014 het ek so vir 'n spesmagte lid sal nie sy naam noem nie, het ek in Timbewate in die Kruger Wildtuin het ek die wildbewaarders en persone wat combat survival wou doen, het ek hulle as die son so op die horison sit, het ek hulle Israeli Krav Maga geleer. Ja. En die spesmagte lid het gesê in ruil, doen jy my 7 dae combat survival soos wat die spesmagte dit gedoen het. Ja. Geen wildseining. So ek het op die spesmagte manier gedoklek na my tent toe. Ja. Daar was 8 leeu's die aand wat oor die pad geloop het toe ek 'n oproep gaan maak het op my verjaarsdag. Ja. Om bietjie met die vrou en die kinders te praat en toe ek terugry toe stap 8 leeu's oor die pad. Jo. Ek het 300 meter verder my motor parkeer en toe moes ek in die rigting van die leeu stap na my shay toe. Jo. En ek het net 'n 9 mil gehad wat yes.
Soos die mense weet, vuurwapenkenners, wildsmense, ja. Jy gaan niks aan hulle doen met een 9mm handwapen. Nee, ja. Joch, en sê vir my, was dit vir jou nerve-wracking? Was jy half kalm? Jy moet kalm wees, maar ja, dit is een komponent van, ek sê altyd, en ek sê dit in Who Dares Lives ook, as jy nie bang is nie, gaan jy vroeg dood. Yes. Dit is een beskermingsmechanisme. Ja, ja. Absoluut. En Lennart, jy is clearly baie, baie passievol oor wat jy doen. Vertel vir my een bietjie vandag, wat inspireer jou? What keeps you going? Toe ek een jong africhter was, was het kinders en mense. Hmm. Om een ou van een wit na een geel gordel en uiteindelik by swart gordel uit te bring, is vir my een hengse, jy weet, dit is een prestatie. Ja. En dan om te sien hoe presteer hierdie atlete, ja. Op provinciale, nationale en internationale vlak. Ja. Dit was vir my iets op die skouwer. Ja. En ek het een atleet gehad wat vir die Olympiese Spele moes kwalificeer. Ja. Maar weens die politieke dynamika in Suid-Afrika, ja. Was ons nou nie heeltemal toegelaat om al buiten te kom. Yes. Maar nou regret, so my liefde ja. Vir mense en omgee, ja. Het my geïnspireer om die coaching wereld van taekwondo, ja. Wat oorgespoel het Klaus Kotes Combat en Israeli Krav Maga toe. Marie, dit is ongelooflik. En sê ja. Vir my, weet jy, ek wil met jou afsluit, ek wil baie graag en jy moet vir ons vertel, wat is jou, die prestasie in jou leven wat jy bereik het, wat jy absoluut die trotste op is? Jy neem ook nie jou vrou en jou kinders nie. Ons allemaal weet dit. Ja, ek bracht dit ja van en die geboorte van een kind en sovoort. Ja. My een was toe my atleet in Spanje, ja. Onder die kinderatlete, van die vloer afgedra is, en in die lucht gegooi is, na sy buitengewone prestatie teen Zuid-Korea, ja. Waar in sy eerste internationale competitie, met slechts 4-1 verloor het. Ja. En die Lesotho-span, wat taekwondo toe al jare voor ons, ja. Suid-Afrika op Olympiese vlak, internationaal vlak gedoen het, het my student van die vloer afgedraai en die lig opgegooi. So die masters het na my toe gekom en gesê, is jy hierdie atleetse africhter? Ja. So dit was my eerste grootste ja. Prestatie. Die tweede een was opwees 19 en gewapen. Ja. En die derde een was to Who Dares Lives nou januari die lig gesien het. Worry. 2021. En ek is so opgewonde, want jy het vir ons een getekende kopie vir een van ons gelukkige followers. En ja. Ja, ons gaan absoluut hierdie competitie gaan ons hardloop. Sodra weet die e-tijdskrif ook op die lig is, of daar buiten is. Heerlijk. En ja, ek kan nie wacht nie. Ek denk, dit is een baie, baie speciale geskenk. Vreselijk dankie, Lennart. Baie dankie. En dit was wat een plezier om jou in persoon te ontmoet. En ek weet, dit is nie die einde van ons paadjie hierdie nie. Ons gaan nog een baie, baie lang pad saamstap. En absoluut. Wat 'n eer om jou in die Vonkse eerste tijdskrif te hê. Baie, baie dankie, Lennart. Ek sien uit daarna, Leanne, en baie sterkte met die Vonk tijdskrif. Vreselijk dankie, Lennart. Dankie. Dankie, hoor.